Eerstens moet ek sê hallo en welkom weer by In en Om hier in die tuinroete, maar ek is opgewonde vandag. Ek het uiteindelik nou die geleentheid om 'n bietjie te praat oor ons tuinroete se vlooimarkte. Nou ek is hier so 15, 16 jaar al hier in die suide en ek was al by baie vlooimarkte. Hierdie een waar ons vandag is, ou Sedgefield. Hy het die atmosfeer, die lekkerste kos en 'n verskriklike groot verskeidenheid van soveel verskillende mense hier in die Suid-Kaap. Laat dit net absoluut 'n moedwys wees. So kom saam met my, ek gaan wys julle hoekom hierdie markie vir my die beste is. Maar ons gaan vir julle nog wys en dan kan julle self besluit op 'n later stadium. Kom saam. Ek stap saam met Althea nou hier so deur die Wild Oats gedeelte en ons gaan net 'n bietjie loer en kyk wat alles hierso beskikbaar is. En dan gaan ons nou vir julle wys, ons sal 'n bietjie bespreek. So stap saam met ons. Waar gaan ons begin, Brie? Health nuts. Ja, kom ons gaan kyk hoe nuts is die health. Sounds nutty to me. Ons begin hier by die nutty goeders. Ja. Yes, en dan het ons die lekkerste biltonge en dan natuurlik die ergste van alle ergste. Wow, hierdie is lekker. Suiker op steroids. Hierdie is lekker. Hierdie is lekker. Hierdie is lekker. Dis Prince of Tarts. En hulle is mos in George, né? Hulle is in George, hulle is landwyd. Hulle is landwyd. Nee, dit is 'n groot. En ek dink dis net ons wat spesiaal is. Ja, hulle was eers spesiaal daar in die noorde, toe bring hulle spesiaal na ons toe. Sjoe, dit is moeilikheid in hoofletters hierso. Ja. Okay, en dan het ons 'n groot Duitse gemeenskap ook natuurlik in Sedgefield. Okay. En van die beste droë wors en salamies en hamme net hier om die draai. Ek wil gou kyk. German Smokehouse Deli. Oef, so julle kan julle indink wat kry mens daar. Julle gaan agterkom dat dit is 'n sirkel effek hierso met 'n klomp kosstalletjies galore en goed. So gewoonlik wat gebeur is jy het so 'n ronde vloei hier rondom en dan sit die mense hier in die middel en hulle eet, hulle die spoegspat en mense bring hulle honde saam. Ek is nie hondefan nie, sorry, maar die mense love hulle honde hierso. Karoo is ook hier. Oef, waar is hulle? Hulle het hulle Karoo produce. Ons het pomegranates en ons het en alles is organies. Ja, alles wat hierdie markie is organies, né? Niks hierso word gekoop van 'n plastiekwinkel nie. Ons het 'n vreeslike bekende ou hier in die Hoekwil Wilderness area met die naam van Aiden. Aiden doen nie net die beste kaaskoek in die hele wêreld nie, maar hy doen dit met bokmelk. Hy is een van ons grootste bokproducers wat kaas vervaardig. Kom ons gaan kyk wat het hy vir ons vandag. Nou ja, as mens so rondkuier, dan loop jy ou vriende raak. Nou John se kinders en my seun het saam groot geword in good old Hoekwil en hier loop ons hom nou raak. John, you busy selling beautiful olives from the Blue Sky Organics in the Klein Karoo. Yeah. You mind telling us about that? Yeah, I work for a friend of mine, Liz Englington, a pioneer in organic farming. We are in Van Wyksdorp, which I'm not going to say where it is because it's the last oasis in South Africa, so we're keeping it quiet. I've just driven through it. Yeah, don't say anything. Yeah, so we've been organic for up to 20 years. We've been on this market for 18 years. And the South African market is strong on olives, olive oil. Very strong. We make our own. People understand it's not just delicious eating, it's a health food, it's a healing food. And it's local. It's local. It's local. John, thank you so much. It's this is a pleasure. It's lekker so to nice see you. to see you yeah, too, sir. Nice. Have a good afternoon. We'll Thank see some you. more of you. En ons is in die middel nog van al die kos wat jy kan koop, maar jy kan nog kos kom haal aan die ander kant wat hulle vir jou maak. Kom ons gaan wys vir julle die beste takeaways in die wêreld. Nee. Kyk, mens kan nie in 'n rigting stap met hierdie dame nie, want sy is aandag afleibaar. Wat is Ek mag dit? nie, maar dit is so lekker. Hulle is vanoggend gebak. Oeg. Wild oats se la Oeg, patisserie. oeg. Deur mense gemaak van die Europese wêreld wat Oeg. weet van brood. Ja nee, kyk, 'n mens sukkel om net hierso te loop sonder om te stop en drool langs die Om te pad. drool. Ja. O En ja. moenie vergeet dat Knysna se oesters word hier ook verkoop. Kom ek gaan wys julle die beste oesters. Kan jy naby? Oeh, Gaan 'n bietjie Piet. nader laat jy sien die grootte van hierdie manne. Yes. Kyk net hoe lyk dit hierso. So vars soos wat kan kom. Hierdie, hoor hierso mense, ek wens julle kan Ek saam weet met ons nie of- deurstap. Hierdie vrou is 'n treat as dit kom by hierdie markte. Ek wil net vir jou sê, ek weet nie of 'n oester vir ontbyt vir my Nee. Nou, Nee. wat ek nou ook agterkom, né, is dat as mens nou sulke name van plekke sien, dan wil ek meer weet. Wat bedoel die tannie geheimpies? Oeh, Ek wil haar familiegeheimpies. geheimpies leer ken. Dis maar dit lyk Julle moet die grand. grootte van hierdie koeke sien wat hierdie antie bak. Wat sê daar? Hierdie vars brode wat elke tweede plek nou deesdae bak. Hoe kan hulle vir jou sê jy kan nie gluten eet as dit so lyk nie? Kyk net hierdie tou hier vir een ou stuk brood. Staan hier 'n tou van 10 Dit mense. moet Hulle baie, ry baie al die lekker pad tot wees. hier. Dis heerlik, dis fantasties. En vanoggend gebak. Hierdie markie is so vol van die heerlikste kosse en goed. Ile de Pain. Dit is nou weer Franse kos. So hier kry jy croissants wat jy nie wil glo nie. Oek, en sy klink tot Frans ook. Sjoe, nice. Maar dit is die hele idee met Sedgefield en hierdie markie. Dit trek net alle mense van alle walks of life, soos hulle sê. En kyk nou net agter jou, Althea. Al die mense sit. Jy kan en hier kom sit, jy bring jou kuier diere en saam. geniet dit. Maar toe maar, daar is darm glutenvry ook vir die wat nie mag soos ek nie. En dan behalwe dat ons hasies hier het, het ons nou weer, wat is dit, Indiese kos. Al die tipe van Indiese kosse wat jy aan kan dink. Iets wat ek graag ook vir julle wil wys wat baie interessant geword het met baie van die markies. As jy bo kyk, kan jy sien alles wat jy mag en nie mag nie, wat is in al die produkte. So voordat jy hom nog koop, kan jy sien of dit iets is wat jy in jou gesondheid mag of nie mag. Ja, want kyk, hulle is oral te Hulle is bo, almal. oral. Dit is Elke stalletjie moet hom hê, Dis briljant. sodat almal weet presies of hulle gaan siek word daarvan en of hulle kan en of hulle nie kan nie. En ek dink vir my persoonlike gesondheid maak 'n groot verskil vir my as ek weet wat ek gaan eet. En solank julle my net nie hier ingooi nie, hier is baie ook van hierdie. In elke vlooimark wat ons het, is hierdie gedeelte so belangrik om almal te begin leer dat asblikke is daar vir 'n doel. En sekere goed gaan in sekere asblikke, ander goed gaan in ander asblikke. En hulle is baie streng op hierdie vlooimarkte, waarvan ek baie hou, want as jy hier kom sit, is dit skoon en jy val nie oor gemors nie. Hier is selfs ook skoonheidsprodukte, seep, maar alles word by die huise gemaak, in fabrieke gemaak waar jy kan gaan kyk waar jou produkte vandaan kom. En dan toe my seun nog bietjie kleiner was, het ons altyd hiernatoe gekom vir een rede. Hier is 'n dame wat sy bak koek, maar sy bak nie die grootes nie. Sy bak hulle in so grootte, sodat die hele ding vir jou kan wees. En hier staan sy, lekker, lekker kosse. I'm sure, maar jy kan verskillendes kry dan. Jy kry nie die enetjie, jy kan daai flavour, daai een. En dan moet ons die kinders bel en sê okay, wat wil julle nou hê? Verstaan, en dan is dit net so. Twee van alles. Almal is so lekker hierdie wat. En dit is absoluut vars, vars, Maar vars. dit is nie net 'n koek nie. Dit is soos Exactly. Dit is heaven. Daar's. Die atmosfeer hier is net ongelooflik. Maar reg in die begin het ek jou gesê daar's iets omtrent hierdie markie. Mense gaan al die markies toe. Al die ander markies is so oop en jy weet plat areas, maar hierdie was nog altyd so onder die bome. Dis cozy, daar's 'n atmosfeer wat 'n mens nêrens kry. Ja, En dan is is baie ook waar. so, daar's soveel verskillende groepe mense wat jy weet van die alle Engelse kant, agtergronde. almal Ek verskillende meen, agtergronde. en selfs die stalletjies. Ek meen hier is Indies, hier is Brasiliaans, Hier's Israeli. Israeli, hier is koffie, hier is brood, hier is Kaaskoeke vars, en och. chocoladekoeke en Duits en alles. Doen jouself 'n treat as jy in die tuinroete is op 'n Saterdagoggend. Onthou, hulle maak 12 uur toe, so jy beter vroeg Maar kom. hulle is 7 uur oop, want Maar hulle is 7 uur weet. oop. Ja. So weet wat, kom deur en maak jou oggend oop en geniet dit. Kom absorbeer die atmosfeer. En alles wat jy hier koop in terme van groente en vrugte kom van 'n local plaas af. Hy was nie eers gou Pick n Pay toe of deur die Spar nie. Hy het hier geland eerste keer. Hoe sê hulle? Van die boom af op die tafel of van die land af Vars op die van die plaas af, ja. En onthou natuurlik, julle ondersteun die local ouens hierso. Wat so Help ons om belangrik aan te gaan en is. Dit waardeer ons baie. So Baie. kom geniet dit. Die kwaliteit van die kosse en goeders wat jy hier gaan kry is Maar selfs net die fenomenaal. gronde ook. Dis goed die parkering is goed. Alles is lekker Alles hierso. werk 100%. So Okay, so ek weet nou nie van jou nie, maar ons sê vir julle koebaai. Ons gaan verder deurstap en 'n volgende keer wys ons julle nog. Miskien hoe ons Ander. alles nou gaan eet. Ek weet nie of ek spasie het vir alles om te eet nie, want dit is baie lekker. Maar mens So, moet iets kry. Nou ja toe, ons sien julle volgende keer. Tot 'n volgende keer. Totsiens.